aan julle mooie mense, ek is so bly julle is gebore. Ons het nuwe reels vir September wat ons binnekort gaan afkondig. En ons het baie opwindende nuus vir julle. Hier is my baie mooi vrou binnekort uit lockdown. So ons het besluit om tydens lockdown level 2 die deure van die boom op te maak by 3 geleenthede per week. Dit gaan plaasvind slegs met pre-booking en slegs met 50 mense met al die gesondheidsprotokol in plek. Maar die goeie nuus is die dienste gaan steeds gelivestream word op Facebook en op al die sosiale platforms steeds beskikbaar wees, so jy sal nie hoef uit te mis nie. Nou, die eerste een is woensdae aande van 7 tot 8. Gaan ons ons prayer and worship live opneem by die Bron gemeente en ons gaan 50 van julle nooi om te pre-book en dit saam met ons te kom geniet. Dan die volgende ding is ons sonoggenddienste gaan ons ook nou by die Bron opneem van 10 tot 11 en weer eens gaan ons 50 plekke beskikbaar maak en jy kan pre-book en dit saam met ons kom geniet. Dan wil ek net vir julle laat weet dat Fire Kids sal ongelukkig nog nie oopmaak nie. Ons wil vra dat families met kinders nog steeds die online dienste geniet, omdat daar ook vir die kindersvoorsiening gemaak word met Fire Kids clips. Hoi julle, vandag se boodskap is... Die derde geleentheid is sonoggendmiddag 5 tot 6, maar hierdie is slegs vir ons jong mense, vir ons hoërskoolkinders, ons Elevation Youth. Dit gaan ook plaasvind met pre-booking en daar gaan ook net 50 mense toegelaat word op 'n slag. What's up awesome Elevation? So ons het baie goeie nuus vir julle. Elevation maak weer Sondag 6 September oop van 5 tot 6 die aand. So hier is wat jy kan verwag. So wat is die reels? Stick to the protocols. Alle graad 8 tot matriek studente en Elevation Youth leiers is welkom. Stuur jou maar op 'n date night en bring ten minste een persoon saam. Sien julle daar. Baie blessings. En dan is daar nog goeie nuus. Hier's nog goeie nuus. Ek en Ryan is nog steeds smoor lief vir mekaar na 40 jaar. Goeie nuus. Hier's nog goeie nuus. Ons selgroepe kom weer by mekaar by die huise. So kontak selgroepe by diebron.co.za om in te skakel by die selgroep naaste aan jou. Mense, raak betrokke want ons gaan binnekort met 'n ongelooflike bang begin. Baie dankie, seën julle en maak seker julle is in vir die eerste 50 mense. Bye bye. Bye bye.